Ek wil nie lang doekies omdraai. Ek wil nie lank, ek wil nie mense se tyd mors. Ek wil net vir jou sê, behou jou konsentrasie. Hier waar ek nou met jou praat, luister baie baie mooi. Of jy dominee of 'n pastoor, 'n leraar, priester of 'n profeet is, of jy 'n gewone kind van God is, 'n dogter of 'n seun van die allerheilige God in Jesus Christus se naam, wat glo in Jesus Christus, ek wil hê jy moet jou oë nou toemaak. Ek wil hê jy moet jou oë toemaak en ek wil hê jy moet sien hoe staan Jesus voor die mense. Hy is die seun van God. Dit wat hy gespreek het, het hy van sy Vader ontvang. En dit is die woorde van Jesus. Maak toe jou oë, luister baie mooi. Onthou, ons praat oor die wette en gebooie. Luister baie baie mooi. Hoor wat Jesus hier sê. Maak toe jou oë en luister mooi. Matteus 5 vers 17 tot 20. Moenie dink dat ek, dit is Jesus, gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of 'n letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van hierdie geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander mense so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, dis Jesus wat hier praat, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broer en suster, ek hoop jou oë is toe en ek hoop jy het hierdie woorde ingeneem. Dis die seun van God. Nêrens in die hele Bybel sal jy 'n skrif kry wat vir jou sê die wet het weggeval nie. Nêrens nie. Nêrens nie. Dis misleiding en dwaalleer omdat een persoon iets verstaan wat hy een skrifie vat en hardloop met dit. Hy verstaan nie wat die woord beteken. Hier sê Jesus vir jou, dit het nie verval nie. Luister baie mooi, ons gaan nou dieper delf. Luister mooi, maak toe jou oë. Luister wat ek vir jou sê. Nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het, Romeine 3 vers 20 en vers 31. Luister baie mooi. Daarom sal geen mens op grond van wetonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel, deur die wet leer 'n mens wat sonde is. So wat daai skrif, daai een vers beteken, as jy die hele wet nou vat en jy gehoorsaam die wet 100%, maar jy glo nie in Jesus Christus nie, gaan dit vir jou absoluut niks beteken, jy gaan nie in die hemel kom nie. Alraai, so kom ons luister weer daarna. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel, wat doen die wet? Deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Onthou jy, staan op Jesus leer jy altyd. Hoe gaan jy weet wat sien jy as sonde? Wat sien Kurt as sonde? Wat sien God as sonde? Dis hoekom die wet en gebooie is, want dit leer vir jou wat sonde is. Alraai, Bybel aan, dit is een. En dan vers 31, Romeine 3 vers 31, hef ons dan deur die geloof die wet op? Beslis nie. Alraai, beslis nie. Ons laat die wet juis tot sy volle reg kom. So jy moet dit baie baie mooi verstaan waar Paulus in hierdie rigting trek. Kom, hier's nog drie skriffies wat die Here vir my gee. Romeine 7:1. Luister mooi. Weereens sê Paulus dit. Julle weet broers, en ek praat met mense wat op hoogte is van die wet van Moses, dat die wet gesag oor 'n mens het oor 'n mens solank as hy lewe. So die wet het gesag oor 'n mens terwyl hy lewe. Verstaan jy, so lank as wat hy lewe. Dan Romeine 7:7. Wat is dan ons gevolgtrekking? Luister baie mooi. Dat die wet van Moses sonde is, beslis nie. Inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is nie as dit nie deur die wet was nie. So jy sal nie geweet het wat sonde is as dit nie die wet was nie. Ek sou byvoorbeeld nie geweet het dat dit sonde is om te begeer nie as die wet nie gesê het jy mag nie begeer nie. Verstaan jy, dit is wat ek vir julle sê, dat die wet, die gebooie leer vir jou wat sonde is. Dis hoe jy weet wat sonde is in die oë van die Here. Dan Romeine 7 vers 12 gee die Here ook vir my, die wet is dus heilig en sy voorskrifte is heilig en reg en goed. Nou baie baie belangrik, luister baie baie mooi, luister nou baie mooi. Hier's baie misleiding en verleiding wat hier inkom, want dan sê baie geestelike leiers, luister hierso, daar staan die skrif, jy moet die hele wet onderhou, jy moet hom gehoorsaam, die Torah moet geonderhou word 100%. Okay, dit is wat hulle sê.
Ek stem saam met hulle, maar nie ten volle nie, want daar sekere goed van die wet wat weggeval het, jy moet dit ook sê, en jy moet dit kan verduidelik aan mense, luister baie mooi, drink hy koppie koffie, hou jou konsentrasie, ek is amper klaar, gaan dit nie 'n lang story maak nie. Volle wetsonderhouding, kan jou nie 'n plek in die ewige koninkryk gee nie, luister jy baie mooi, as jy nie in Jesus Christus glo nie, kom sit Jesus heeltemal uit die prentjie uit, as jy daai wet van daai tor, en jy gehoorsaam om 100%, gaan jy nie in die hemel kom nie, jy moet geloof in Jesus Christus hê, baie, net Jesus Christus is die weg die waar die nuwe kom na die Vader behalwe deur hom nie, alright, baie wel, en jy moet glo wat Jesus Christus gedoen het, want as jy net aan die wet glo, die wet verwerp Jesus Christus, want jy kry jou oorwinning, jy kry jou verlossing, jy kry jou, hoe kan ek sê, jou saligheid deur die wet, verstaan, die wet erken nie vir Jesus Christus nie, alright, so baie wel, as jy net die wet gehoorsaam en Jesus Christus verwerp, sal jy nie in die koninkryk van God kom nie, maar deur die wet leer ons wat sonde is, luister baie mooi, volle wetsonderhouding kan jou nie 'n plek in die ewige koninkryk gee nie, jy moet in Jesus Christus glo om gered te kan word, Jesus het nie die wet of die profete ongeldig gemaak, hy het gekom om hulle volle betekenis te laat kry, die wet leer vir ons wat sonde is, sonder die wette en gebooie sou die mensdom nie geweet het wat sonde is nie, dis absoluut die waarheid, die wet leer vir ons wat reg en verkeerd is in die oë van die Here. My liewe broer en sister, ek het jou nou verduidelik, ek lees Bybels, of ek kry 'n Bybel, wat nie die psalms het die Nuwe Testament, die hele Ou Testament is uitgeruk en dis nie deel van die Bybel, amper sê ek uitgeskeer, maar jy kan dit maar net so wel sê, want dit is nie daar nie, hoe skokkend is dit, ek wil vandag vir julle sê, luister baie mooi, wat die Heer op hierdie hart van my druk, luister, die wette gebooie is daar, om vir ons te leer wat so